Bliksem, jy's 'n lekker ding. Dis my lyn. Wat? Bliksem. Ladies and gentlemen. Franna Jacobs. Hey. AKA Jasper Wiese. Aangename kennis. Hoe oud was jy toe jy geweet het jy gaan vir die Bokke speel? Toe ek my eerste brandewyn gedrink het. Nice. 16? Nee. Wanneer het jy jou eerste brandewyn gedrink? Ons begin by die begin. Toe ek van my pa afgedrink het. Kyk, in Nelsparta, Nelspruit, is jy van Nelspruit daar? Nelsparta. Kyk, ons doen ons research. Hoekom kry ek so baie van hierdie goed? Ek soek ook. Nee, okay, maar hierso. Vat vir jou 'n vaatjie. En hier is sy maatjie. Our next segment is sponsored by Tiger's Milk Waffles and Fokof Lager. Look at the waffles. For the Afrikaans people, kyk na die wafels. Dis wafels op die menu nou. Cheers. Charts. Daar's wafels op die menu nou. Bestel dit. Dit lyk baie lekker. Ons mag nie eet nie, want dan is dit goed in jou tande. Ietsie vir 'n soet tand. Ietsie vir 'n soet tand. Dis baie lekker. Okay, so born and raised Nelspruit daar. Gunsteling klub, Dit moet Jogger the Bushveld. Wat sê jy? Wat sê jy? Jock and Java, maar is Jock and definitief Java. nie meer nie. Het was as 'n jong kind was Jock and Java maar die plek om te wees, maar ons is nou nie stoetbal in Nelspruit nie. So ons het maar weer en deur gekom met Stables en Stables het toe verander na Mustangs. Yippie-ki-yay. Mother effers. Wat is by die hoed? Ek weet nie, ek het net opgedaag want jy het 'n hoed. Hoeveel in die bosse was jy al? En gunsteling storie van in die bos. Oeh, daai is 'n moeilike enetjie. Okay, ek is nou al by 20 uit die 21 in die bosse gewees. 20. 20 uit die 21 of 19 uit die 20. Ons is nou by die 20s. En gunsteling storie was toe Dozy by die McDonald's nadat hy die hele VIP se drank opgedruk het, oor 'n bonnet getrek was en gebliksem was in die drive-thru. Nie deur my nie, nie deur my nie, nie deur my nie, nie deur my nie, nie deur my nie. Tussen Maar ja, jou en my lê daar 'n bonnet. nee, ja. Of jy lê op die bonnet. Oepsie. O, jene. Nice. Dit raak romerig hier binne. Praat van romerig. Hoeveel kondome het hulle vir julle gegee op die stel van Kakie Fever? Kakie fever, kondome, geen. Maar daar was 'n clown wat besig is om met kondome ballonne te maak en klein diertjies vir elke karakter se kodenaam. En ons is nogal geëerd om daai ouetjie huis toe te vat. So een. Maar ek weet nie hoeveel kondome vat dit om 'n vlakvark te maak. Drie. 3 kondome. Drie Ek is met 3 kondome huis toe en nie op stel opgedaag nie. Nice. Jy like dit om kaal te raak. Ek gaan teenstrydig wees. Is nie dat ek daarvan hou nie. Jy word nie betaal om dit te doen. Ek word nie betaal om dit. Ek word betaal om dit te doen en as ek nie doen nie, dan doen ek dit met liefde in my eie huis. Ja, ek ken mense wat mense betaal om kaal te raak. In wat, in jou eie huis? Nee, ek ken mense. Het jy kaal mense in jou huis? Soms. Shout out Melissa. Crazy bitch, crazy. Valstanne. Valstanne. O. Nou hier is 'n interessante storie. Sal op vir hierdie ouetjie. So vir die eerste keer in my lewe het ek met 'n seks coordinator te doen. Hoi. Been there, done that. Ek kan so sien jou sekskat. Eenmaal. Nietemin, Okay, wat is 'n sex coordinator? So 'n seks Dumb it down for me, dude. Dumb it down. Hierdie segment, Sex Coordinator, is sponsored by Fokof Lager. Get your sex education right here. Of fuck off. Off. Wow. That was cool. Jy moet 'n podcast begin. Okay, so sex coordinator. Hulle is die mense wat actually akteurs en nie akteurs veilig laat voel in 'n sekstoneel. Nou kyk, en pop goes the weasel of die persoon wat nie 'n seks coordinator op stel het nie, want jy wil ook nie dit hê nie. You don't wanna Nee, jy wil nie dit jy wil nie dit doen. Al die stelle wat ek al op was. Wil ek nie dit hê. Ja, byvoorbeeld. Nou nietemin, ons is terug by die seks coordinator. Hulle maak Ek weet wat aangaan. Weet jy? Jy moet dit sê. En terwyl jy aan die wafel vat. Ek wil net wat aangaan. Dis die seks coordinator. Terwyl jy aan die wafel vat. Is net iemand wat jou veilig laat voel op die einde van die dag. Hierso, al sê. Het jy nie veilig gevoel nie? Ja. En dat almal gemaklik is met wat hulle doen en dat dit actually soos 'n choreographed dance is, meer as enigiets anders. Niemand wil grys areas hê tussendeur. Mag ek aan jou vat hier, mag ek vat daar, mag wat waar. So dit is 'n choreographed dance en jy sal verbaas wees, hulle sit selfs soos 'n, jy weet, soos daai yoga balls, net 'n kleiner weergawe tussen jou. So daar's geen touchy nie en daar's niks, niemand wat om mekaar raak nie. Ja, jy vat en voel en soen, maar daar's nie areas wat regtig actually touch nie. So en dit is wat 'n seks coordinator doen. Hy choreograph 'n dans van seks tussen twee human beings en almal voel veilig en daar's 'n balletjie en almal Wat jy nou eintlik sê is alles is fake. 100, dis soos WWF, WWE. Ja, I see. En die hond, hy blaf. Okay. Woef. Ek like dit. En dan kousies, het jy darm is soos 'n kousie of Ja, so hulle noem dit 'n koksak, maar dit is vir my meer soos 'n brilsakkie, net 'n O, tyd. Ja, soos 'n vergroeide weergawe, want jy moet al jou pere en dit O, alles. Jy moet alles, niks mag Brilsakkie. Soos 'n brilsakkie. So jy pak al jou goedjies, jy pak nou maar al jou groceries daarin en jy trek hom nou met jou toutjie vas en jy knoop hom en dan is jy nou gekoksakkify. Gekoksakkify. #koksakkify. Check die movement. En jy kry inboards en outboards, so die inboards word toegeplak en die outboards word toegebind en almal is hyver away. Kakie fever was net die eerste keer wat jy kaal geraak het, hè? Ja, ek het al kaal genaal in my persoonlike kapasiteit. En net soos jy deur Sevenlaan van bo tot onder. Ek vertel jou dan goed in confidence. Okay. En dan ja, weet jy waaroor dit gaan is eintlik handjies op die tafel. Ek kan nie. Daar vat sy. Ietsie wat challenging is, out the box. Ietsie wat meer ons tipe mense sal van hou, is die goeders wat ek aanpak, want dit is goeders wat vir ewig in die argiewe sal bly. En om 'n kaalgat Karel te speel is ietsie wat, waar kry jy die geleentheid om dit te doen? En jy word betaal. Om in 'n seksfilm te speel. Ek meen, ek wens ek het in die era van ons ouers groot geword met Lipstick Dipstick. Imagine jy het daai tyd in daai film gespeel. Ek meen, jy's 'n Classic. Dis 'n classic, jy weet. En hierdie is die goeters wat vir ewig sal onthou word. En ons is dankbaar vir mense soos Dominee Rooihuis en al daai wat stof opskop. Jy gaan, ons kan nie hierdie goeters vir die volk wys nie. Kinders in laerskool het selfone wat toegang het tot al hierdie goeters, maar ons probeer 'n keer sit aan dit. Hierdie is 'n komedie movie. Mense hou aan vaskyk dat hierdie 'n seks movie is en 'n yippie en 'n lekker tyd. Nee, dit is 'n comedy movie met hart en siel. En mense moet dit raak sien vir wat dit is. Hierdie raak sommer diep daar. Like it. Het 'n lekker snorretjie gegroei vir 'n rol. Ja, Wat 'n rol? Mag ons weet? Rol ons nog. Ja. Hè? Nommer 8 vir die Springbok. Ooh, 'n starter, 'n main en dessert met entertainment. Ja. Shukalukels. Praat ons Shukalukels. Onthou jy daai liedjie Shukalukels? Hy gaan so. Shukalukel. Shukalukkel. Sh. Nee, jy het die verkeerde song. Ek wil nie. Kies hy weer. Shukalukels. Shukalukels. Maak my lus, Shukalukels. Kan nie die res van die woorde ken. Ek weet nie van wat se liedjie jy praat nie. Shukalukels. Ja, ek kan wel nou Bartu sê. Swiggers. Het hy so liedjie, Bartu. Swiggers. En die hond, hy blaf. Gee die hond wind. Nee, gee die hond wim. Ek like it. Ek like it. So. Is dit my ernstige hande? Hi, I'm Mark de Broglio. But this is not Mike de Broglio. Wat sou hy pisang? See. Nie 'n groot pisang fan nie. Nietemin. Yes, ek's nie reg gesoet man nie. Okay. 'n Pisang wafel. By Tiger's Milk. Geen ander plek as net hier. Ons gaan bar toe. Ons gaan bar toe. Hoe kom jy in 'n rol? Het jy soos props? Jy kry die skrip, jy kry die teks, jy lees dit deur, jy ken jou karakter, hoe maar hoed. Nee? Bril. Hoed, skoen, bril. Moet jy dit So jy's 'n item guy. Sodra jy die item, oorlosie, 'n ding, iets wat daai karakter maak. Vinnige bril. Vinnige brille, ja. Ek dink baie van daai vinnige brille is François in daai karakter van Albi in Kakie Fever. Stout vir 'n bril, stout vir 'n horlosie, stout vir 'n bandjie, 'n skoentjie, 'n kousie, 'n broekie, 'n hempie, 'n hoedjie. Enige iets wat daai karakter maak. En daar's altyd 'n ietsie, 'n tandestokkie. Jy weet, ietsie kleins. So sodra die tandestokkie ingaan, the character comes alive. Sodra jy jou skoen aantrek, is die karakter alive. So om in 'n karakter in te kom, ek meen, jy doen baie navorsing om 'n karakter te bou. Jy baseer dit op jou vriende. Yes. Want jy ken so ou. En natuurlik ook Ek sal vir julle altyd fucking droppies hê. Gelyk. Gelyk. Fucking. Ja. Ekskuus, waar was ons? 'n Pound, Ag, my 'n baba. item. Ja, Dan kom jy net en, ag, en dit is raar, elke akteur het sy eie tegniek van hoe hy in 'n, maar jy bou jou karakter vooraf. Jy het hierdie karakter gebou uit vriende, familie, experiences, wat jy al ervaar het, wat jy al gesien het. Coffee shop sit en sê, "Yes, daai ou verlig lekker, ons werk hom hier vol in." En daai is ingebou though. Daai is ingebou. Ek kan hom nie regtig ontsnap nie. So Is dit goed? My pa is in al my rolle. I get you. Ja. En ja, oh, jy amplify dit met die goedjies soos snorretjies en peroxide hare of geen hare of borshare wat geskeer word en Tweede keer wat ek iets in confidence sê. Anyway. En jy baseer dit op sulke goeders en sodra jy daai item vir my aantrek, as jy dit is soos 'n jas wat jy aantrek. Of dit nou die skoen, as die skoen pas of as die bril of jy, maak nie saak wat jy sê. Dan word jy in 'n oomblik, waar is die burgers? Dan word jy Patricia Lewis. Woe! Gaan sy reg op hierdie show wees? Ons probeer. En dit is tyd vir ons nuwe segment. Sponsored by Fokof Lager. Cheers. It all Wel. falls apart. Passion, liberation and independence. Wat ons sê. Ek dink wat ook al die acting dit is, dis vir die voëls. Wim, wanneer was jou cherry gepop? Ek het nog baie cherries. Ek het nie baie cherry, ek het net een cherry. Jy's verloof, is nie Ek reg? is verloof. Dis my een cherry. Charles.